Baie dankie, Jacques en Ina. Dit is weer eens 'n groot voorreg om net hier te kan staan en woord te kan bring. En ek weet baie keer wanneer ons begin, daai afkondiging wil sê, take your seats. Maar ek wil vir jou sê ook, maak jou sitplek gordel vas. Want dit gaan soos in die 3D movies wees. Hy gaan skud. So ek wil begin, en ek het die week bietjie in Efesiërs en die boek van Efesiërs, ek sal redelik gevorderd wees, maar ek sit nog in Efesiërs 2, daar is net soveel waarhede in hierdie boek, wat my net weer, ek weet baie, maar ek het hierdie week agtergekom, daar is soveel meer, so ek wil, die stelling wat ek wil maak is, jy is 'n erfgenaam, ek en jy is erfgename, en ek wil vir jou lees wat sê die definisie van 'n erfgenaam. Sy erfgenaam is iemand wat die reg het op bates, geld of eiendom van 'n persoon wat oorlede is. So die persoon wat oorlede is, het 'n nalatenskap aan iemand oorgelaat of besorg. Maar terwyl ek besig om voorberei, ek sien die woorde, toe is dit soveel asof dit praat met mekaar. Hy sê, 'n erfgenaam is iemand wat die reg het op bates, geld of eiendom. So jy kan 'n erfgenaam wees, iemand kan iets in jou oorgelaat het, maar as jy dit nie joune maak, as jy nie gaan staan daarop en sê, as jy nie opdaag die dag wanneer hulle al hierdie goeders lees en sê, ek is daai persoon, hier is my identiteit, hier is my bankrekening, dan gaan jy dit nie hê nie. Ons almal kan erfgename wees, maar as jy nie reg daarop aanspraak maak nie, gaan jy dit nie hê nie. En wat ek wil lees, ek wil begin in Efesiërs 1. En ek gaan hier van vers 3 tot 6 lees, maar die teksvers waarop ek wil fokus is vers 11 en 12. Maar Efesiërs 1 vers 3 en 6, dit is dis powerful, dis waarmee ons geseënd is en hoe dit gebeur het en so aan. En dan van daar begin dit in vers 7 is daar in hom. So wat 'n uitvloeisel is van hierdie 3 verse. Maar ek gaan op vers 11 wat ook weer in hom. So ek gaan lees vanaf vers 3 af. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel en die hemele in Christus. Daar's klaar iets wat hy vir ons wil sê. Soos hy ons in hom uitverkies het voor en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons beskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbehae van sy wil, tot lof en heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons genadig het in die geliefde. So hier is net soos 'n inleiding van die vers wat ek op wil, kom van by vers 11, maar vers 11 gebeur nie net nie. Hierdie is die inleiding wat sê, as gevolg van dit, raak vers 11 waar. En vers 11 sê vir ons, in hom, en wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het. So, as vers 3 tot 6 is die inleiding, dan is daar 'n erfdeel vir elkeen van ons in hom. Jy gaan sien, as jy gaan lees vers 7, is daar in hom. Daar is ook 'n belofte wat hy gee, 'n uitvloeisel van vers 3 tot 6. Dan vers 11, dan is daar, ek dink in vers, sodat ons kan, vers 13, ons daar ook in hom. Maar ek gaan net fokus op die erfdeel, omdat dit 'n finansiële teaching is vandag. Ons erfdeel is finansies. Maar hoor wat sê vers 12. En hy sê, ek gaan net gou weer in hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom, wat alles werk volgens die raad van sy wil. En hier kom dit nou, hoekom het ons 'n erfdeel ontvang? Sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid. Ons wat reeds tevore op Christus gehoop het. So hierdie erfdeel wat ons ontvang het,
is tot lof van sy heerlikheid, is om hom te verheerlik. Dis nie maar net, ons het 'n erfdeel ontvang nie. So, ons moet regtig ingaan en dit ons reg maak om hierdie erfdeel wat hy vir ons gegee het in die vorm van finansies nou, ons eie te kan maak. Romeine 8 vers 17 sê vir my die volgende. En ons as kinders is dan ook erfgename. Erfgename van God en mede-erfgename van Christus. Wanneer Jacques en Ina, as Jacques 'n oom het wat 'n erfporsie aan hom oorlaat, omdat Ina aan met Jacques getroud is, raak sy 'n mede-erfgenaam outomaties saam met Jacques. Wanneer ons Jesus aanneem as ons verlosser, word ons die bruid van Christus, en outomaties raak ons 'n mede-erfgenaam saam met Jesus van dit wat God vir ons gee. So ons is ons is 'n erfgenaam van wat hy vir ons gegee het. Omdat ons wedergebore is, het ons 'n birthright, 'n geboortereg. En daai is ons geboortereg om te sê, daai is myne. Finansies laat om voorspoed te wees. Die Engels sê prosperity. Ek wil nie 'n prosperity teacher wees, maar prosperity is is een van die erfgename, een wat ons kan kry. Genesing is 'n ander ene, maar vir vandag gaan ons net fokus op voorspoed. En die hartseer is, daar soveel mense vandag in die kerk wat wedergebore Christene is, maar hulle weet nie, hulle is erfgename nie. En dis of hulle het nie 'n kennis nie, of hulle pas nie hulle reg toe nie. En dit kom gewoonlik, weet jy waar kom dit vandaan? Die woord sê, gaan en maak disippels. Maar deesdae die kerke, en as ek op iemand se tone trap, ons kan healing toepas na die tyd. So, daar's kerke wat jaag om mense te convert, om mense net tot bekering te kry. Maar dis nie, en ek sê, as mense net vinnig bekeer is, en hulle is nie gedisipel nie, dan weet hulle nie verder nie. Dis hoekom dit so belangrik is om in 'n kerk te wees wat die woord, die waarheid uitbring, wat jou disipel, wat jou verder vat, wat nie net gebaseer is om, ek wil net ouers in die hemel kry nie. Ja, hierdie is om iemand te bekeer, beteken ons gaan hemel toe gaan. Maar dit moenie vir jou daar stop het nie. Want bekering verander jou posisie. As jy jou posisie verstaan in die koninkryk, dan verander dit jou perspektief. En wanneer jou perspektief verander, dan sien jy anderster. As ek vandag na 'n rugbywedstryd of 'n rugbyspan, na gister se rugby, 'n hakker se perspektief is anderster as die skramskakel. Die heel agter se perspektief is anderster, want sy posisie is anderster. En as ons posisie verstaan in die koninkryk, dan kry ons 'n ander perspektief van wat aangaan. So ek wil gou 2 Korintiërs 8 vers 9 vir jou lees. Of ek gaan eers 2 Korintiërs 9 vers 10. Jammer. 9 vers 10 sê, en mag hy wat saad verskaf aan die saaier ook brood verskaf om te eet, en julle saad vermeerder en die vrug van julle geregtigheid sal toeneem. Nou baie ouens, as jy nou hoor van, ek is 'n erfgenaam nou, waar is my geld dan? Hoekom is dit nie? God gee saad aan die saaier. En ons gaan nou daarby kom hoe dit werk. En brood om te eet. As ek dan teruggaan na vers 8 toe, van dieselfde hoofstuk, en God het mag om alle genade oorvloedig aan julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees in elke goeie werk. Dit is hoekom God wil hê ons moet in finansiëel goed gaan met ons. Dat ons in elke goeie werk goed kan doen. Dis nie net vir jouself nie. As ek dan kyk na vers 8, 2 Korintiërs 8 se vers 9, want julle ken die genade van ons Here Jesus Christus, dat hy, alhoewel hy ryk was, terwille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. En daai woord rykdom is dieselfde woord in die Grieks wat gebruik word in Markus 12, toe Jesus in die tempel sit, en hy kyk, toe sê die rykes het uit hulle rykdom uit ingegooi. Dis dieselfde woord, want baie ons gaan nou sê, nee, hierdie is net op die spirit. Hierdie is 'n fisiese rykdom. Jesus was in die hemel, hy was ryk, het arm geword toe hy hier kom,
sodat ons ryk kan word. Die woord kan word, daai ryk is ook nie dieselfde woord as die rykdom, wat ryk was nie. Maar daar lê die ryk kan word, so dis nie dadelik 'n gebeurtenis nie, daar's 'n stap na dit. As ons kyk na Lukas 6 vers 38, so, gee en vir jou sal gegee word. So om te ontvang in die koninkryk, moet jy eers uitgee. Die wêreld sê, ek ontvang eers, dan gee ek. God se koninkryk sê, jy is 'n erfgenaam, en wanneer jy hierdie posisie verstaan, dan weet jy, God is my voorsiener. As hy my voorsiener is, kan ek gee. Sy woord, sy waarheid is altyd, daai belofte staan vas. Ek sal nie kort kom nie. Ek kan Psalm 23 vers 1, die Here is my herder, maar dit is 'n posisionele verandering wat jy moet sien in die gees. Jouself sien in die gees as, ek kan gee, want my Vader sal altyd vir my sorg. Deuteronomium 8 vers 18, dis die Here wat jou die krag gee, dit is jou erfgenaam, jy is 'n erfgenaam van hierdie goeders. Dis nie net, sakke vol geld val nou uit die hemel uit die langs jou neer nie. Om ryk te word, maar jy moet jouself sien, en jy moet dit toepas, Filippense 4 vers 19, en my God sal in elke behoefte voorsien. Maar wat ek vandag vir jou wil wys is, omdat jy 'n erfgenaam is alles joune, maar dit is nie outomaties nie, jy moet dit gaan, is jou reg, maar as jy dit nie vat nie, gaan dit nooit joune word die erfporsie nie. Jy moet dit vat, jy moet jouself sien in 'n posisie van, dis wie ek is. My God sal voorsien, want dis wat hy wil hê. Sodra ek hy stap neem en sê ek begin gee, sal hy teruggee, want dis jou erfgenaam. Jy sal nie honger ly nie. Is die psalmdigter wat sê, nog nooit het ek 'n regverdiger honger gesien nie. Ons moet ons posisie sien wie ons is. Ons is 'n seun van die Almagtige, 'n kind voor die tyd al. Daai vers 3 tot 6 van Filippense 3. Ons is geseën. In Genesis 12 vers 2 waar die Here vir Abraham sê, jy's geseën om 'n seun tot seun te wees. Ons is klaar geseën om tot seun te wees. Maar ons moet stap in daai waarheid wat ons het. Ek is 'n erfgenaam. Dit is nie net die pastore wat erfgename is. Ek en jy is erfgename. En dit is hoekom God wil sy koninkryk uitbrei, omdat ons erfgename is. So met dit kan julle, waar's die ushers net die baskets uitdeel, en dat ons die kollektes kan opneem. Baie dankie.